Ok, terugvergelijking. So wanneer ons kom by 'n vergelyking, beteken dit jy gaan jou sakrekenaar gebruik. Ok. Weereens gaan ons gou kyk na ons grafieke. Hierdie eerste ene is die singrafiek. Ons weet dit want van 0 tot 360 grade maak hy is. Sien julle dit? Die tweede een is die kosgrafiek. Van 0 tot 360 maak hy is C. En dan die laaste enetjie is die tangrafiek. Ons weet dit as gevolg van die asymptote wat tussenin is. Jy hoef nie die grafieke te teken nie, hoor? Ok, ek wil net vir jou wys. Right, nou die ding met vergelykings is, ek gaan byvoorbeeld vir jou gee dat jy die tan van theta het en hy is gelyk aan 2 en ons wil die waarde van theta hê. So die enigste manier wat ons dit sal kan doen is met ons sakrekenaar. Jy gaan shift tan 2 druk en dan kry jy die antwoord. Dit is easy enough, nee. Julle het dit in graad 10 ook so gedoen. Maar nou sal jy sien, hulle gee vir jou 'n beperking. Hulle sê hulle soek die antwoorde van 0 tot 360 grade. En dis hoekom ons nou die grafieke hier het. Nou sê nou maar ek gaan kyk na hierdie tan grafiek. Kom ons sê daar's 2. Kan jy sien daar's die een antwoord wat jy nou gaan kry as jy druk shift tan 2. En 360 grade is daar. Nou as jy nou mooi kyk, sal jy sien dat daar 2 x-waardes is. 2 thetas wat vir jou antwoord van 2 gaan gee. En dit is wat dit nou 'n bietjie meer gekompliseerd maak. Ons gaan ook later van tyd 'n algemene oplossing gee, so dan is daar geen beperking nie. En dan, soos jy kan sien in hierdie grafiek, as ek nou daai waarde van 2 verleng en ek gaan lees almal, dan is daar oneindig baie antwoorde of insette wat vir jou antwoord van 2 kan gee. Dan gaan ons daarby kom om te sien hoe skryf 'n mens dan die antwoord om te sê dis jou waarde en dan elke 90 of 180 of 360 grade na dit gaan jy ook daai antwoord kry. Ok, so stap 1, wanneer ons gaan kyk na die tan theta van 2, is jy gaan druk shift tan 2. Net op jou sakrekenaar, niks snaaks nie. En dan kry jy 'n antwoord van 63,43 grade. Daai hoek noem ons jou verwysingshoek. Jy gaan elke keer jou verwysingshoek moet kry en jy rond nie jou verwysingshoek af nie. Jy rond eers jou finale antwoorde af. Right, na jy jou verwysingshoek gekry het, dan gaan jy na jou cast diagram toe. So, daai antwoord is mos positief, nê? Nee? Die antwoord wat jy kry, wat hulle vir jou gegee het, is positief. En daar is mos 2 plekke waar tan positief is. Waar is ons tan positief? Eerste kwadrant en die derde kwadrant. En dis hoe jy weet waar jou 2 antwoorde gaan wees. So jou eerste antwoord is in die eerste kwadrant, hy's net so, hy's 63,43 grade en dan mag jy hom afrond. En jou tweede antwoord is dan in die derde kwadrant en dan weet julle almal baie mooi hoekom 'n mens in die derde kwadrant, jy sê 180 grade plus die verwysingshoekie, en dan kry jy 243,43. Ek wil net daarso kolletjies insit as skies, dat jy sien ek het hom nie daar afgerond nie, ek rond hom eers in die finale antwoord af. Gaan jy? Kan die tweede dit weer punte werd is. Soos as jy gaan kyk, as jy Oor daai, oor hulle sê, bedoel jy, hoekom jy 2 antwoorde gee? Ja. Oor hulle sê van 0 tot 360 grade. Jy gaan nou sien met een van hulle wat ons gaan doen, gee hulle vir jou 'n beperking van 0 tot 180 grade. So dan gaan hy nie noodwendig 2 keer daarso wees nie, hy gaan dalk net 1 keer. Maar hulle kan enige beperking vir jou gee, tot 720. Wat onwaarskynlik is, jy gaan either die algemene oplossing gee, of van 0 tot 360 grade. So as hy in 2 plekke positief is, dis Ja. ja. Ok, almal, ja. Ons sal nie nou nie. Ok, sorry, meneer het nou baie van ons tyd gevat, ons gaan nie nou gesels nie, ons sal weer afpraat. Ok, cos theta 0,657.
Daar sien jy jou beperking van 0 tot 360 grade. Ok, so sal julle almal nou weet wat om te doen. Jy vat jou sakrekenaar, jy druk shift, kos, van daai antwoord en net ietsie interessant, ek het dit al vir julle gesê, julle weet dit eintlik al, maar ek sê dit net weer. Onthou, kos en sin kan nie meer as 1 wees nie en nie minder as minus 1 nie. Sy grafiek gaan nie hoër as 1 nie, hy gaan nie laer as minus 1 nie. So hy het 'n beperking op sy y-waardes. Waar tan het geen beperking op sy y-waardes nie, maar hy het beperkings op sy x-waardes as gevolg van die asymptote. Nee, want hy's mos eintlik 'n breek. Right, so onthou dit maar net, dis hoekom jy sal notice, hy is elke keer 'n getal kleiner as 1. Right, as jy druk shift kos 0,657, dan kry jy 'n verwysingshoekie 48,928 en jy wys jy rondom die af nie met jou doetjies. Jy hoef om net een getal na die komma te skryf, maar jy moet net onthou om die kolletjies te skryf. Anders te wys dat jy het afgerond. Right, waar is ons kos positief? Eerste kwadrant en vierde kwadrant, so die eerste antwoord wat jy gaan gee is net so 48,93 en daar rond kom dan af tot 2 desimaal. Die tweede antwoord in die vierde kwadrant soos 360 minus jou verwysingshoek sien jy nie afgerond nie en dan gee jy jou afgeronde antwoord in jou finale antwoord op 311,07. Kyk, terwyl julle dit so lank skryf, ek het gaan met julle praat, onthou julle het ons analitiese meetkunde gedoen, het ons die inklinasiehoek gedoen. Onthou julle inklinasie, dis ons tan theta is gelyk aan die gradiënt. Toe, as jy 'n negatiewe gradiënt gekry het, onthou julle, dan het ons geweet dis 'n stomphoek. Nee, so hy was actually in die tweede kwadrant, maar daai tyd het ons nie so mooi geweet van kwadrante nie. Toe het ek vir jou gesê, jy gebruik hom altyd positief, nee, as daar gestaan het tan theta is gelyk aan 2, of minus 2, dan het jy hom gebruik as net 2. En dan het jy net jou antwoord gaan aftrek van 180. Daai reël staan regdeur. Dis hoekom ons die reël daar gebruik het ook. Dis dieselfde reël wat ons gaan gebruik by trig. So, wanneer jy nou C gaan doen en jy het sin theta gelyk aan negatief 0,56 vir die plek van 0 tot 360 grade, dan gaan jy tik shift sin 0,56 sonder die minus. Okay, dan kry jy nou jou verwysingshoekie 34,05. Dan het ek vir jou daar geskryf, gebruik die negatief om die kwadrant te kry. So al wat die negatief doen, is hy sê vir jou, jy is besig met sin, jou antwoord was negatief, so dit gaan in die derde en in die vierde kwadrant wees. Maak dit sin vir julle? So daai negatief beïnvloed nie jou som nie, dit sê net vir jou in watter kwadrant jy werk. So daar waar dan is om negatief. So nou gaan jy, kyk as hy positief was, so jy mos nou geweet het, dis in die eerste en in die tweede kwadrant. Omdat hy negatief is, weet ons nou, hy is in die derde en die vierde kwadrant. So dis hoekom daai verwysingshoekie is nie eers jou antwoord nie. Dis hoekom ons hom noem verwysingshoekie. So jy gebruik net jou verwysingshoekie, om dan in die derde kwadrant en die vierde kwadrant te kom. Om in die derde kwadrant te kom, 180 plus 34,05 wat jou verwysingshoekie is, en die vierde kwadrant se antwoord is 360 minus 34,05. En dan kry jy jou twee antwoorde.
Daar's D, jy kan hom saam neerskryf, 3 kos gelyk aan minus 2, theta element van 0 tot 360 grade. Hulle gaan of vir jou beperking gee of hulle gaan vir jou vra vir 'n algemene oplossing oor môre se werk, algemene oplossing. OK, sien jy? Hier staan nou 'n 3 voor cos theta. Maar dankie tog hy staan daar. Want as jy druk shift cos 2, gaan hy vir jou op jou sakrekenaar sê math error. Want cos kan nie groter wees as 1 nie of kleiner wees as min 1 nie. OK. So, ons kry ons funksie eers alleen. So ek deel met 3. En dan weet ek soek eintlik die cos theta se antwoord van minus 2 op 3. Weet julle almal wat jy nou sal doen? Shift cos 2 op 3 vir jou verwysingshoekie en dis dan 48,189. As gevolg van hierdie negatiewe antwoord, moet ek gaan kyk waar's cos negatief om te weet in watter kwadrant is hy. Nou waar's cos negatief? Tweede en derde kwadrant. So in die tweede kwadrant is dit mos 180 minus, in die derde kwadrant is dit 180 plus. En dan kry ek my twee antwoorde. Sien julle as julle na die vraag alleen kyk, daai 3 cos theta gelyk aan minus 2 met die beperking. Dit lyk amper soos die werk wat ons laasweek gedoen het, né? Daai graad 10 werk. Kan julle sien dat dit confusing kan wees van wanneer doen jy nou wat se ene? Wanneer vra hulle vir jou wat? Nou met die voriges het ons geweet hulle vra dit, want hulle gee vir hulle vra vir jou om dit sonder 'n sakrekenaar te doen en jy moet 'n diagram gebruik en hulle vra nooit vir jou die waarde van die hoek nie. Hulle vra vir jou nog funksies daarna. Hierdie een sal hulle vir jou niks sê dat jy nie 'n sakrekenaar kan gebruik nie. Hulle sê vir jou afgerond tot 2 desimaal of tot 1 desimaal en hulle vra vir jou om die hoek se grootte te bereken. OK. So jy kan nie die hoek bereken sonder 'n sakrekenaar. Want jy het nie 'n shift knoppie nie. OK. Laaste enetjie wat ons gou gaan probeer van hierdie 2 tan theta minus 0,82 gelyk aan 0 en kyk daarso is sy beperking van 0 tot 180 grade. So julle sien daai is nie in die regte orde nie, né? Ek vat die minus 0,82 oor, dan word hy 0,82 gedeel deur 2 en dan is dit eintlik tan theta gelyk aan 0,41. Druk shift tan van 0,41 dan kry jy 22,29. Juffrou, moet jy sê dat dit 'n verwisselende hoekie is? Verwysingshoekie. Verwys. Ja, sê hom maar daar dat jy nie hom as die antwoord gee nie. Jy gaan nou nie gepenaliseer word as jy dit nie doen. Dit is maar net 'n eie OK, so dit is 'n positiewe een want jy kyk daar waar jy net voordat jy shift tan of shift cos of sin gedruk het. Dis positief, so waar is ons tan positief? Eerste en die derde kwadrant. Maar my beperking is net van 0 tot 180 grade, so ek gaan nie in die derde kwadrant gebruik nie. So ek het net een antwoord, 22,29. Alles kom by mekaar. Right, almal klaar? Johan? Net 'n frons, is jy by? Die beperking is 0 tot 180.
Okay. Right, nou gaan ek jou gou wys wat hulle kan doen, wat hulle dit net so bietjie anders te maak. Nou, ek gaan eers vir die vraag wys en dan gaan ek weer vir jou die grafieke wys. Hulle kan nou vir jou vra, wat is sin A minus 24 gelyk aan minus 0,7, wat is die waarde van A? En dan kan hulle ook vir jou vra, cos 2A gelyk aan minus 0,867. Nou baie belangrik wat ek net wil hê, jy moet weet, ons gaan dit nou neerskryf, jy hoef nou nie neer te skryf nie. 2 cos A is nie dieselfde as cos 2A nie. Hierdie twee vooraan verdubbel net die hele funksie. Hierdie twee daarso het te doen met die hoek en ek gaan jou nou wys wat doen hy in die grafiek sodat jy kan verstaan wat se tipe antwoorde kry jy. Okay. Nou onthou julle toe ons funksies gedoen het by algebra, né? Toe het ons mos 'n p-waarde gehad wat jy het as jy iets by die x plus of minus. Onthou julle dit? Soos as jy dink aan die kwadratiese funksie, dis mos nou a en dan x plus p in hakkies kwadraat. Nou as daar gestaan het in die hakkie x min 2, kan julle onthou wat dit beteken vir jou funksie, hoe het hy geskuif of verander? Wat het dit gedoen? X min 2. Hy het twee waardes regs geskuif, nee, onthou jy, hy was other way around. En as dit x, wat het ek nou gesê, min 2, nee, as dit x plus 3 is, dan het hy 3 waardes links geskuif. Okay. Nou kyk gou hierso is jou sin grafiek, jy sien hy begin by 0 en 0, hy maak sy daarso, kom ons laat hom net 'n bietjie meer die positiewe kant wys. Okay. Daarso is die positiewe kant. Hy begin by 0 en 0. Hy maak 'n volledige golfie by 360 grade. Okay. 'n Bekende sin is die sin van 30, nee, die sin van 30 is 'n half. So dis about daarso. Nou as ek nou daar gaan insit minus 24. As jy nou moet raai, wille raaiskoot. Wat dink jy gaan gebeur? As jy dink wat het by die algebra gebeur. As ek by die algebra minus 2 ingesit het, het hy twee waardes regs geskuif. Wat dink jy gaan gebeur as ek insit, daar is die grafiek, kyk waar begin hy, by 0 en 0, as ek in gaan sit minus 24. Hy gaan 24 waardes regs skuif. Okay. So alles bly dieselfde, kan jy sien jou grafiek se vorm bly dieselfde, as daai gewone 30 grade wat ons nou van gepraat het, hy is nog steeds daar, maar hy is nie meer 30 grade nie. Hoeveel dink jy gaan hy wees? Toe hy by 0 en 0 begin het, was dit by 30 grade. Hoeveel dink jy gaan hy nou wees as hy by 24 begin? 54. So alles het net 24 waardes aangeskuif. En dis wat gaan gebeur wanneer ons nou na hierdie oplossings gaan kyk. Okay, alles skuif net, op die ou einde gaan jy net 24 bytel by jou antwoord. Dis al wat gebeur. Okay. Kosgrafiek. Kos x. Daar is ons hy, sien hy maak die mooi C, hy begin by 1 en 0. Nou kom ek wys net gou vir jou, net laat jy weet, as daar 2 voor die funksie is, so voor die kos, dan maak hom so, hy laat hom hoër opgaan. Okay, dis wat die 2 vooraan doen, mens noem dit sy amplitude. Right, maar dis nou nie waarmee ons nou gaan werk nie, maar dis hoekom jy hom kon gedeel het, by die vorige het hy vooraan gestaan, dan deel jy hom net aan die kant, en dan is dit reg. Nou wat gebeur, as ek 'n getal voor die hoek insit? Kyk gou hier, hy vat 360 grade vir 'n volledige golfie. Ons sê dis sy periode. Sy periode is 360 grade. Nou as ek 'n 2 daar insit, jy gesien wat gebeur, ek haal hom weer uit. Hy's 'n bietjie uitgeraak, as jy 2 insit, hy squish hom so in mekaar. So dit beteken dit vat nou net 180 grade om 'n volledige golfie te maak. Sy periode het kleiner geword. Nou kan jy sien, kom ek haal gou daai 2 weer uit. Kom ons kyk spesifiek na daai punt daarso. Sê maar dis ongeveer by 90 grade, sien jy nou? Daai ene waar die pyltjie nou is.
As ek nou 2 daar insit, kan jy sien hy het opgeskuif soontoe. Hy gaan nou by 45 grade wees. So, my waardes het almal gehalveer, want die grafiek is die helfte smaller as wat hy was. Okay, so dis al wat gaan gebeur by hierdie volgende. As daar 'n verandering voor die x is, dan gaan jy net jou antwoorde deel met wat ook al daar staan. As daar iets by die x geplus of geminus word, gaan jy dit net aan die einde by plus of aftrek. Dis al wat gebeur. En dit is hoekom. Alright. Dis almal reg. Nou weer opmaak. Okay, so as ons het sin A min 24 gelyk aan minus 0,7 A se element van 0 tot 360 grade, dan doen jy alles presies dieselfde. Jy ignore dit laat hy daar 'n hakie is. Okay. So jy gaan net intik shift sin 0,7. Jy ignore nog steeds die minus en jy kry jou verwysingshoekie 44,427. Dan, omdat daar voordat jy shift gedruk het, was jou antwoord 'n negatief, weet jy sin is negatief in wat se twee kwadrante? Derde en vierde. So is in die derde en die vierde kwadrant. Om in die derde kwadrant te kom, sê jy 180 plus die hoek. Om in die vierde kwadrant te kom, sê jy 360 minus jou verwysingshoek. Nou dit was tot en met daar wat ons nou gedoen het, tot en met nou. So al wat nou bykom, is daai minus 24 en ek het vir jou gesê, alles by dieselfde, jou antwoord gaan net 24 grade regs geskuif het. Kyk hoekom is dit regs, daai een gaan nou onderdeur en jy gaan plus hom aan die ander kant by, om jou twee antwoorde te kry. Dan kan jy die volgende enetjie neerskryf en jy kan dalk net daar vir jou neerskryf dat 2 cos A nie gelyk is aan cos 2A nie. Jy het nou gesien hoe beïnvloed dit die grafiek verskillend, né? Die twee vooraan maak hom hoër of laer, die twee voor die x of voor die hoek beïnvloed sy periode. Hy squish hom in mekaar. Trek hom uit mekaar. Dit werk dieselfde met sin. Almal. Okay, so ons doen hom presies dieselfde. Shift cos, ignoreer die minus, kry 'n verwysingshoekie 29,888. Moenie afrond nie, wys hier rond nie af nie met 'n doetjie. Waar is ons cos negatief? Tweede en derde kwadrant. Hoe kom jy in die tweede kwadrant? 180 minus. Hoe kom jy in die derde kwadrant? 180 plus. Alles is nog dieselfde soos daai vorige is. Jy kry jou antwoord. Wat doen jy in jou heel laaste stap? Ek het vir julle gewys hoekom gebeur dit. Jou grafiek word ingesqueeze, so alles gaan halveer. Ek deel hulle met 2. As daar 3 gestaan het, dan was daai periode nog meer gesqueeze. Dan is hy elke derde van die hele ding gaan hy herhaal. So dan sê jy net gedeel het met 3.
sakrekening rekenaar daai getalletjie onthou. Dis nie juffrou wat dit ons geleer het. M plus. Ok, dan gaan jy vir my oefening 11 doen op bladsy 162, maar voordat jy hom doen, wil ek jou net gou ietsie wys, want dis net 4 sommetjies wat jy hierdie mee gaan doen. So, dis nie my ding nie. Maar ek wil gou vir jou ietsie wys. Dis nou by die volgendes waar hulle vir jou gaan vra vir die algemene oplossing. So as ek nou hierdie vorige enetjies, kom ons vat sommer hierdie C-woorde. Nee? Jy hoef dit nou neer te skryf, ek sê dit net so lank vir jou dat wanneer ons dit donderdag doen, het jy klaar die agtergrond. Ek het nou vir jou gesê, sin herhaal elke 180 grade. Hier is my grafiekie, sien jy? Elke 360. So daar is ons uit, dan begin hy van vooraf 360, dan begin hy van vooraf 360, dan begin hy van vooraf 360. So daai waarde wat ek daar nou na wys, is elke 360 grade op presies dieselfde plek. En daai ander waarde wat ek daar gekry het, is ook daar vir elke 360 grade, as hulle nie vir my 'n limiet gee of 'n beperking gee nie. Hulle sê vir my, ek soek al die antwoorde, algemene oplossing. So sin herhaal elke 360, kos is mos maar dieselfde as sin, hy is net 90 grade teruggeskuif. So hy herhaal ook elke 360 grade, maar kyk gou-gou vir tan. Sy golfie lyk so, of kom ons begin om daar, van daar tot daar, sien jy daar herhaal hy. Dis nog nie by 360 grade nie. Dis 180 grade. En dis ietsie wat spesiaal is van tan. Sy periode, hy vat 180 grade om 'n volledige golfie te maak. Okay. So, as 'n mens nou hierdie antwoord sou geskryf het en daar was nie 'n limiet nie, dan sou jy net bygeskryf het plus k mal 360 grade. Dit beteken, dis daai antwoord en elke 360 grade daarna. Gee my net gou kans. So jy kan 'n 1 in die plek van k gaan sit, of 'n 2, of 'n 3, of 'n 0, of 'n -1, of 'n whatever. En daai ene gaan jy ook sê plus k mal 360. So die k sê net elke liewe keer, elke liewe keer, elke liewe keer daarna. Kan jy nog 'n 360 bytel, dan gaan jy dit kry. En tansin, 1 sekonde. Sê gesê plus k mal 180 grade. Dis al wat bykom. OK, maar ons gaan môre daarna kyk. Nee, donderdag. So oefening 11 bladsy 162.